Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 275 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is nou besig met die Heilige Quran. Die Heilige Quran is by Imam M.A. Baker. Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Afdeling 7 van hoofstuk nommer 18, die Spelank. Surah 18, Surah Al-Kahf, The Cave. Afdeling 7, hoofstuk nommer 18, hulle hopeloosheid. En toe ons aan die engele gesê het, prosteer voor Adam, het hulle geprosteer behalwe Iblis. Hy was een van die jinn, daarom dat hy die gebod van sy Heer oortree het. Sal julle hom en sy nageslag dan tot vriende neem en nie vir my nie, terwyl hulle julle vyande is? Boos is die ruil van die onregverdiges. En ek het julle nie as getuies van die skepping van die hemele en die aarde ingeroep nie, ook nie van julle eie skepping nie. Ook het ek nie die misleiers as helpers gehad nie. En eendag sal hy sê, roep diegene aan van wie julle gesê het dat hulle deelgenote van my is. Dan sal hulle hul aanroep maar geen antwoord ontvang nie, en ons sal 'n skeiding tussen hulle maak. En die skuldiges sal die vuur raak sien, en hulle sal weet dat hulle enige oomblik daarin kan val, en hulle sal dit nie vryspring nie. 275, 276. Join me in the next episode, which is episode number 276 of the Heilige Quran. Alhamdulillah.